Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se saamwees. Ja, ek wil jou sommer nooi om vandag uit te gaan, in die tuin te gaan loop en die natuur te bewonder. Te sien hoe die lente nader gekom het en uiteindelik ons eintlik oorweldig met die nuwe lewe. Ons dink sommer so aan die blomme in die tuin en hoe hulle lyk, die bloeisels in die perskeboom. Ja, die nuwe blare aan daardie boom wat die hele winter kaal gestaan het en uitroep nuwe lewe. Ja, ek dink sommer dadelik aan die verhaal of die gebeurtenis van Jesus se opstanding. Dit wat daar tussen Jesus en Maria gebeur het, nê. Nee, Johannes 20. Hierdie wonderlike ervaring eintlik, nê, nee, wat haar oorweldig. Hier te kom by die graf, sien die graf is leeg. Waar is my Here? Te huil, die tuinopsigter wat nader kom, sy en dan is dit eintlik Jesus wat self met haar praat. En dan hierdie wonderlike ding dat sy dan sê, "Maar waar is hy?" En Jesus haar antwoord, "Maria." En dan sy weet, maar dis sy stem. Dis Rabboni. En dan hierdie wonderlike ding. Ek blaai af verder af daarna Johannes 20 vers 17. Jesus sê toe vir haar: "Moet my nie vashou nie." Jesus sê toe vir haar: "Moet my nie vashou nie." Mag ons dalk vanoggend sommer net dit as gelowiges bewonder. Die opstanding van die Here. En mag hy in ons eie harte opstaan. Mag ons lewens verander oor die nuwe lewe wat hy ook vir ons gebring het. Kom ons bid saam. Here ons Here, baie dankie. Dankie vir nuwe lewe. Nie net nuwe lewe in die natuur nie, maar nuwe lewe wat U ook vir my bewerkstellig het. Dankie Here vir die oorwinning oor die dood. Dankie Here vir wat hierdie gebeurtenis ook vir my mag beteken. Dankie Here dat ek dit ook bely dat U die opgestaande Here is en dat U ook so in my hart en my lewe opgestaan het. Mag ek dit vandag sommer net bewonder. Ek bid dit in U naam. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê. Mag jy die opstanding, die nuwe lewe wat die Here gee, bewonder.